word in hierdie vraag een baie spesifieke instructie gegee om gebruik te maak van die distributieve eienskap van getalle om daar die vermenigvuldigingsbewerking mee te doen. Maar voordat ons nou daarna kyk om hierdie bewerking te doen, kom ons staan net vir 'n oomblik stil en gaan ondersoek wat precies beteken die distributieve eienskap van getalle dan nou, wat ons moet gebruik in hierdie vraag. En daarvoor kan ons gaan kyk na iets soos 3 maal met hakkie 10 plus 2 in die hakkies. Nou die volgorde van bewerkings sê vir ons dat ons die twee getalle in die hakkies eerste by mekaar moet tel. Dit gee dan vir ons 12 en 3 maal met 12 gee vir ons 36. Maar as jy nou in hoër grade spesifiek met algebra gaan begin werk, gaan dit nie altyd moontlik wees om daar die terme binnen die hakkie eerst by mekaar te tel nie. So ons het 'n alternatiewe tegniek nodig om ontslae te raak van die hakkies en dit is nou waar die distributiewe wet inkom. Dit sê jy van die getal wat vooraan staan en die maal om met elke term binnen in die hakkie. So 3 maal met 10 gee vir ons 30, 3 maal met 2 gee vir ons 6, daar is 'n plus, ons skryf die plus ook daar en dit gee vir ons 36. Dis heeltemal 'n ander bespreking vir wat met die teken sal gebeur as ons nou kyk spesifiek daarna as daar positief en negatiewe getalle is. Op hierdie stadium is dit voldoende om net te sê daar was 'n plus, so dan is daar ook 'n plus en 30 plus 6 is gelyk aan 36. Selfde antwoord, maar ons het 'n manier om ontslae te raak van die hakkies. Die vraag kon egter ook op 'n ander manier gevra gewees het. Hulle kon van die begin af ons gesê het 3 maal met 12. Dan skryf ons daardie 12 in uitgebreide notasievorm as 10 plus 2 en ons gebruik die distributiewe wet dan om die hakkies uit te maal. En dit is precies die tegniek wat ons nou gaan gebruik om te kyk na hierdie vermenigvuldiging. Maar daar is ook 'n ander wet waarna ons ook eers kan kyk en dit is die kommutatiewe wet. Die kommutatiewe wet sê ons kan die volgorde van die twee getalle omswaai. Ons kan eers skryf 15 en dan maal met 315. En dit is nie omdat een reg is en die ander een is verkeerd nie, dis maar net gewoonlik makliker vir die uitmaal van die hakkies as jou eerste term kleiner is as die tweede term. Daar's dan minder pyltjies wat jy gaan trek en minder kans om deur mekaar te raak. Maar as ons dan nou gaan kyk na die 15 en die 315, dan kan ons daardie twee getalle mos nou gaan skryf in uitgebreide notasie, soos wat ons nou net gekyk het na die 12. So die 15 kan ons dan nou gaan skryf as 10 plus 5 in hakkies en die 315 kan ons skryf as 300 plus 10 plus 5 ook in hakkies en dan maal ons daardie twee hakkies nou maar net met mekaar en nou gaan ons van die 10 in die eerste hakkie 'n pyltjie trek na elke term in die tweede hakkie en ons gaan ook 'n pyltjie trek van die tweede term in die eerste hakkie na elke term in die tweede hakkie en elke een van daardie pyltjies is 'n vermenigvuldigingsbewerking. Dan gaan ons dit sommer gou kan nommer ook, om dit vir onsself makliker te maak, om te weet waar ons is. En as ons nou gaan kyk na pyltjie nommer 1, 10 maal met 300, dan skop daar nou weer nog 'n alternatiewe tegniek in, wat gebruik kan word. Dit is naamlik die vermenigvuldigingsfeite van 10. Want 10 maal met 300 is dieselfde as om te sê 1 maal met 3, en dan sit ons net 1, 2, 3 nulle agterna. Dan pyltjie nommer 2 is nou tafels, 10 maal met 10. Dit gee vir ons 100. Pyltjie nommer 3, ook tafels, 10 maal met 5 is 50. Pyltjie nommer 4, 5 maal met 300, weer eens vermenigvuldigingsfeite, is dieselfde as om te sê 15 en dan sit ons net daardie 2 nulle agterna. Pyltjie nommer 5, 5 maal met 10 is 50 en dan vir pyltjie nommer 6 is dit maar net weer eens tafels, dan sê ons net 5 maal met 5 gee vir ons 25. Nou het ons al die getalle uitgeskryf en om die optelling nou makliker te maak, gaan ons weer 'n keer gebruik maak van uitgebreide notasie, waar ons nou gaan kyk na daardie getal en daardie getal. Hulle kan ook nou nog verder opgebreek word. So ons herskryf die hele reeks getalle as 3000 plus 100 plus 50 plus 1000 plus 500 plus 50 plus 20 plus 5. En die rede kom ons dit doen is maar net omdat ons ook nou gebruik gemaak van 'n horisontale tegniek vir optelling, eerder as 'n vertikale tegniek. Want wat ons dan doen is om te begin met plekwaardes aan die regterkant, die ene, en daar is nou net in hierdie geval een ene, of een getal in die ene kolom, dis die 5, ons kan dit dan nou neerskryf, dan kan ons nou gaan kyk na die getalle in die 10e kolom, dis daardie 20, daardie 50 en daardie 50, jy kan hulle net so by mekaar tel, of jy kan hulle onder
mekaar gaan neerskryf om te sê dis 50 en 50 en 20, spaar 'n bietjie plek dalk ook in die proses en dit gee dan vir ons 120. Dan gaan kyk ons na die getalle in die honderde kolom, dis daar die 500 en daar die 100, nou saam gee hulle maar net vir ons 600, so ons kan dit sommer daar gaan neerskryf, of jy kon hulle ook maar weer eens onder mekaar neergeskryf het, net soos het jy wil, en dan die getalle in die duisende kolom, is daar die ene en daar die ene, het gee vir ons 4000. Maar nou is ons nog nie 100% klaar nie, want daar by die 120, is een getal wat verder ook nog weer opgebreek kan word in twee dele. So kom ons doen dit dan ook net terwille van akkuraatheid. So ons sit dan nou met 4000 plus 600 plus 100 plus 20 plus 5 en as ons dan weer precies diezelfde techniek volg van optelling, dan begin ons met die 5, als het 20 wat ons dan ook kan bijtel, dan is daar 700 wat ons daar kan bijtel plus dan nou die 4000 wat vooraan staan, en as ons dan nou daar die getal op die einde, daar die laaste paar getalle eindelijk, weer terugskryf in die normale manier. Het is op die oomblik in uitgebreide notatie, ons gaan dit terugskryf op die normale manier as een getal 4725. En dit is dan nou die antwoord van 315 maal met 15. Maar nou kan ons verder gaan, en ons kan sê, kom ons vat nou die techniek, en ons gebruik dit om een dubbelcijfer getal met 'n viercyfer getal te vermenigvuldig. En sê nou maar ons vat dan 18, dis om ons getalle wat ons gaan mee werk, 18 maal met 4316. Sommer om nou maar net getalle daar te heen. Dan gaan ons nou dieselfde tegniek kan volg. Die 18 is 10 plus 8 maal met 4000 plus 300 plus 10 plus 6. Sluit die hakkie en nou trek ons 'n pylkie van daardie 10 af soontoe en soontoe en soontoe en soontoe en dan ook van die 8 af pylkie soontoe soontoe tot daar en tot op die einde sodat ons nou 1 2 3 4 5 6 7 8 pylkies het en ons doen presies dieselfde as wat ons net gedoen het. Pylkie nommer 1 10 maal met 4000 is dieselfde as om te sê 1 maal met 4 en dan is daar 4 nulle. Dan vir pylkie nommer 2, 10 maal met 300 is dan 3000, pylkie nommer 3, 10 maal met 10 is 100, pylkie nommer 4 is 60, pylkie nommer 5 is 8 maal met 4 is 32 met 3 nulle, 8 maal met 300 is selfs as 8 maal met 3, 24 met 2 nulle, 8 maal met 10 is 80 en dan 8 maal met 6 is 48. Nou moet ons weer kyk na van daardie getalle wat ons verder kan opbreek, soos die 48, die 2400, die 32000. Ons kan hulle verder opbreek. Maar nou gaan ons bietjie uit plek uit hardloop in ons lijntjie van links na rechts. So dit gaan sommer van die begin af beter wees om hierdie getalle nou in termen van types of soort kan ons hulle nou by mekaar skryf deur te sê die 48 is dan nou 'n 8 in die ene kolom en die 4 is 'n 40. Dan het ons daar 'n 80, daar gaan ons hê 'n 400 en ons het 'n 2000. Daar het ons ook nog 'n 2000 en ons het 'n 30000. Daar is 'n 60, so hy gaan onder die 10e, daar is 'n 100, so hy gaan onder die honderde getalle, daar is 'n 3000, so hy gaan hier by die duisende en daar is 'n 40000, so hy gaan onder die 10000e en dan kan ons nou net al hierdie getalle gou by mekaar tel. Die 8 is 8, 40 plus 80 plus 60 is dieselfde as om te sê 4 plus 8 is 12, plus 6 is 18 met 'n 0, so is 180. 400 plus 100 is 500, 2000 plus 2000 plus 3000, 2 plus 2 is 4 plus 3 is 7000 en dan 30000 plus 40000 is 70000 en nou kan ons gaan net weer gaan of oulaas daardie getal gaan opbreek want hy is nie mooi in 110 opgebreek nie. So dit gee dan vir ons 70000 plus 7000 plus 500 plus 100 plus 80 plus 8 en dan is dit nou maar net doodevarige geval van ons moet die getalle weer mekaar sit soos wat ons net ook gedoen het. Nadat ons natuurlijk nou eerste daar die
500 en die 100 by mekaar gesit het om vir ons 600 te gee. Dan sit ons nou met 70,700 en daar is 'n 6 en 'n 8 en 'n 8, so ons finale antwoord 77,688 as die antwoord van 315 wat vir ons daar gegee het, 4725 en 18 maal met 4316 wat vir ons 77,688 gegee het. Deur 'n tegniek te gebruik wat baie lom voorkom. Dit lyk regtig na 'n lom tegniek, maar jy het al gesien hoe baie hoofrekeninge vaardighede het ons hier gebruik en toegepas. Nie net tafels nie, ons het plekwaardes gehad in twee rigtings, ons het vermenigvuldigingsfeite gehad, ons het distributiewe wet gehad, kommutatiewe wet, ons kon die assosiatiewe wet gebruik het, waar ons daarvoor plek gesien het, verskillende wette en eienskappe van getalle, wat allemaal by mekaar kom, net om een bewerking te doen. So dit gaan nie net oor die effektiviteit of die spoed van die bewerking, dit gaan ook oor die kombinering van verskillende wiskundige vaardighede, en dit is hoekom hierdie tegniek voorgeskryf word, as 'n bewerkingstegniek in die laar grade.